Eetie weer kyk ons na party van die ongewone keuses wat Jesus gemaak het. Ek wil graag hê dat hierdie tema jou 'n bietjie sal laat nadink. Want soos ek aan die begin gesê het, ons almal is vertrouwd met die gewone Jesus en ons almal het 'n breë oorsig oor sy lewe en sy werke en ons dink ons verstaan hom redelik goed, maar dit is belangrik dat jy ook na sy ongewone kant sal kyk. Gister het ons 'n paar van sy ongewone keuses gehoor en ek wil met die laaste een begin. Jesus het jou gekies. Kom ons begin by Johannes 15 vers 13 waar Jesus sê niemand het groter liefde as dit nie dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. En in Johannes 10 vers 11 en 15 sê hy die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. En in Lukas 22 van vers 39 tot 43 luister ons in op Jesus se gesprek met die misdadiger langs hom terwyl hy aan die kruis op Golgotha hang en hierdie ter dood veroordeelde misdadiger vra vir die Here vir genade en dan sê Jesus vir hom vandag sal jy saam met my in die paradys wees en dit wys dat Jesus ook vir hierdie misdadiger sy lewe afgelê het en dan kyk ons net vinnig na Paulus Paulus het maar goed geweet dat hy voor sy bekering 'n baie groot sondaar was. Hy het Christene vervolg en hulle in die tronk laat stop met die oog daarop dat hulle die doodstraf sou kry. En daarom dat Jesus op pad na Damaskus vir hom vra, "Saul, Saul, waarom vervolg jy my?" Maar Paulus het deur die genade van die Here tot bekering gekom. En dan verwys hy na sy ou self in 1 Korintiërs 15 15:8 as die ontyde geborene of die misgeborene. En in 1 Timoteus 1:16 noem hy homself die grootste of eerste sondaar. Die woord protō word daar gebruik. Hy sê amper ek is die prototipe van alle sondaars. Hoe kom ek dit noem? Is omdat dit vir ons dalk klink of Jesus redelik maklik sy lewe vir sy vriende sou aflê en dit kan jou dalk laat dink is net vir sy disippels, maar dan sê hy ook in Johannes 10 dat die herder sy lewe vir sy skape aflê nou Vader is baie lief vir sy skape, maar hy is tog nie sy vriende nie. En dan die misdadiger aan die kruis. Hy was tog nie 'n vriend van Jesus nie. En ek dink ook nie hy sou deur gegaan het as een van die herders se skape in nie. Nou wil ek vandag vir jou sê, as iemand dink dat Jesus nie vir hom of vir haar gesterf het nie, is hulle eintlik verskriklik arrogant. Erken dan ten minste dat vir die Almagtige God is niks onmoontlik nie. En hierdie is geen kompetisie nie. Dit is juis wat dit so aangrypend maak. Hierdie ongewone keuse wat Jesus gemaak het, wys vir ons wie hy is. Ja, Jesus het jou gekies omdat sy hart rein is en vol liefde. En al was dit 'n stryd op aarde, dit was nie vir hom 'n moeilike keuse nie. Al was jy die enigste son daar op aarde, sou hy nog steeds presies dieselfde pad geloop het. Hy sou presies dieselfde gesê het voor Herodes en Pilatus. Hy sou nog steeds sy kruis gedra het en op Golgotha gesterf het. Hy sou nog steeds gesê het: "Dit is volbring." Ja, dis dalk 'n ongewone keuse wat hy gemaak het, maar dit is wie hy is. En moet hom nooit probeer minder maak as wat hy is nie. Hy het wel namens almal betaal, maar sit vandag jou hand op jou hart en sê: "Dankie, Jesus. Dit was ook vir my." Kom ons bid. Here Jesus, hoe sal ons ooit genoeg vir U kan dankie sê? Dankie vir die verlossing wat U gebring het, maar dat dit ook vir my was. Dankie dat U my liefhet en my gered het en dat ek nou deel mag wees van U familie. Dankie daarvoor, Here. Ek prys U naam. Amen.